Yeah. Oh, you're nice. Don't get in your nose. No, like a steak. Okay, yeah, that was like. So is hierdie jou uniform? Nee. Ek dra hierdie glad nie wanneer kliënte kom nie. Veral nie as ek hulle moet slaan nie, want dan dra ek platskoene. Dat ek 'n soliede buis het vir my voete. So ek hierdie sal ek net dra vir foto's of ek het dit met my verjaarspartytjie actually, het ek hierdie presiese outfit omgehaal. Dis vir ons lekker dat dit nie iets is wat ons voel geheim gehou te word nie, weet die sekere onderwerpe is nie noodwendig vir die publieke sfeer bedoel nie, maar aangesien hierdie ene homself nou daar bevind, ek meen, kan ons net sowel mense se vrae beantwoord. Mense stel belang. Kom ons begin sommer braai punt. Die feit dat dit nou in openbare domein is, is so 'n bietjie geforseerd geweest, nie waar nie? Ek meen, want jy het self besluit om die initiatief terug te neem en self uit te kom met dit. Verduidelik ons dit gou, wat was jou gedagte daarachter en het dit goed uitgewerk, dink jy? Die gedagte daarachter was, ek sal eerder, omdat dit so 'n kontroversiële onderwerp is, sal ek eerder dit uit my eie mond uit sê as wat ek die kans vat dat dit verdraai kan word deur enigiemand anders. En vir die rekord, wat is dit presies wat jy gevoel het om te sê? Wel, ek sou expose word by my geheime lewe as dominatrix. Die meeste mense het nie 'n klou wat dit is nie. Ek meen daar is so baie mense wat dink jy is eintlik maar net 'n prostituut, jy weet so. Ek sou dit eerder self sê. In die begin kon ek so 80 rotting hou op die meeste slaan, dan begin ek konsentrasie verloor en dalk 'n misstrou kry, so maar nou nie meer. Ek kan nou seker 1000 hou. Slaan net dan nou ja. Jacques, vertel ons meer daarvan. Die eerste keer toe jy dit, toe Yvonne vir jou dit vertel het, waar was dit geweest? Kan jy onthou die dag toe dit gebeur het? Ek kan presies onthou toe Yvonne het vir my vertel het. Maar ek meen, dit staan nie uit bo ander goeders wat ons vir mekaar vertel nie, want ons vertel vir mekaar baie goed. Die meeste goed. En sy het my daarvan vertel en ek meen, dit was iets wat ek nie onmiddellik verstaan het nie, maar ek dink dit was wat nice is van 'n couple, jy weet, as 'n mens op baie punt kan kom wat mens saam, jy weet, goeders ontdek en saam goeders en mekaar ondersteun in daai proses om goeders te ontdek en jou horisonne te verbreek. Ek meen dit is ek dink ons is bevoorreg, nie almal het daai mate van openhartigheid in hulle verhoudings nie. En ons kom met ek meen as 'n mens lees wat soveel mense geskryf het. Ja, watter tipe man is Jacques? Ja. En dan dink ek net, hy is die beste tipe man op aarde. Ek meen, hy is die mees wonderlike man. Dit is die tipe man wat hy is, ja. So as mense sê, watter tipe man is hy? Dit is die tipe man wat hy is. Die beste tipe man wat mens van kan droom. So in julle verhouding, klaarblyklik, het dit 'n goeie invloed gehad. Maar professioneel, wat is soort van backlash, by wyse van spreek, het dit gehad? Ek kan nie vir jou nou al sê nie. Ek is nie op die oomblik besig om in 'n produksie te werk nie, met my normale werk nie. Dis te vroeg om te sê, ek vir die backlash gaan heen. Ek neem aan dit gaan. Ek kon nie af en toe hoor, excuse, jy het vir die Grameer ook gesê dat jy vanavond nog iets gaan doen om nou dat jy opgedreef het. Ja. Verduidelik, Pieter. Ek gaan vanavond op my een permanente subby, submissive, onderdanige, gaan ek 'n korte klip opneem, wel Jacques gaan dit opneem van ek gaan net 'n klein human astray toneel doen, so ek gebruik hom as 'n asbak. Ja, dit is meer dominantie en onderdanigheid as wat dit het met sadisme en masochisme. En dit is een baie groot fetish. Daar is baie mense wat mal is daaroor om na rokende vrouens te kyk. Vrouens wat besig is om 'n sigaret te rook. Dit smoking fetish noem mense dit en dit is massive. En ek is 'n roker, so ek gee glad nie om daai fetish te beoefen. Dit as iemand daarvan hou om daarna te kyk, dan is dit great.